Here, dankie vir u liefde, Here, wat harte en lewens verander. Here, dankie dat ons harte en lewens kon verander as gevolg van u liefde. Here, dankie dat ons hier kan saam staan, Here, en u liefde kan besing, dat daar geen einde is aan u liefde nie. Here, ek kom bid dat u ons sal help om net 'n klein druppeltjie te verstaan van hoe hoog, hoe breed, hoe wyd en diep u liefde is. Increase our capacity to grasp your greatness, Lord. Here, dankie dat ons vanoggend as gemeente saam kan opgewonde wees, Here, oor wat u gedoen het in hierdie jong mense wat gaan uitreik het. Here, dankie dat hulle kon gaan in u autoriteit. Here, soos wat die opdrag ook sê, Here, all authority in heaven and earth has been given unto me. It's Jesus wat praat. Here, dit is u wat praat en sê alle autoriteit is aan u gegee. En op grond van die autoriteit wat aan u gegee is, kan ons gaan. Here, dankie dat hulle gegaan het in u autoriteit. Here, dankie dat hulle kan terugkom en vandag kan getuig in en vanuit u autoriteit. Dat hulle hier kan staan en kan getuig van u liefde. Here, dankie dat dit nie gaan oor hulle nie, want as dit moes gaan oor ons as mense, Here, dan sou dit 'n vreeslike tragiese storie wees. Here, dankie dat ons hier kan staan en kan getuig van u, wie en wat u is, Here. En ek kom bid soos wat hierdie jong mense vanoggend getuig, hulle getuienisse vertel en die stories vertel. Here, ek kom bid ek dat ons hier sal sit en u woord sal hoor. Here, ek kom bid dat u opnuut in ons lewens en ons harte 'n nuwe passie en 'n vuur sal aansteek vir u kinders en vir die wat u nog nie ken nie, Here. Here, kom wakker in ons iets niets aan. Here, kom steek opnuut 'n vuur in ons harte aan vanoggend, soos wat ons luister. Here, ek kom bid dat ons nie passief sal sit en luister vanoggend nie, maar Here, dat ons sal luister aktief saam met die Heilige Gees om te hoor wat u vanoggend vir elkeen van ons wil sê. Kom praat, Here. Here, ek kom bid vir Erik en al 7 hierdie jong mense, maar die een wat ook nie vanoggend hier is nie, ons bid sommer vir haar ook, Here. Ons bid vir hulle, Here, dat hulle vanoggend sal getuig en sal praat vanuit u krag uit. Ek bid vir kalmte en rustigheid, dat hulle nie sal worry oor die mense wat vanoggend hier sit nie, maar Here, dat hulle, soos Marius ook vanoggend gelees het, hulle getuienis sal deel as worship tot u. Asof dit net u is wat hier sit en luister vanoggend. Because we are ministering to an audience of one, net tot u, Here. Bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Wil julle nie net hulle is gedoop die Logos 7. So ek hoor oral waar hulle na daarbo was, praat hulle van die Logos 7. So hulle is nou net 6 vandag, en daar's een van hulle klink met my by 'n troue. So julle moet kom staan sommer net gou hier voor, asseblief. As julle hande klap, dan klap ons vir die Here. Halleluja. So ek gaan baie kort praat, want ek wil vir hulle kans gee om te praat. Voordat ek aan hom en Erik oorgee, julle kan sien, hy is gemaak en alles en reg vir die ding. Wil ek net vir julle as gemeente dankie sê. Vir julle deel wees. Toe ek met Mariska praat, laasweek en sy vir my terugvoer gee, toe sê sy, ek moet vir julle dankie sê, want hierdie is 'n hele gemeente uitreik, al was daar net 7 wat daar was daar van julle wat saam gebid het en ingetree het vir hierdie jong mense. Daar's van julle wat finansiëel bygedra het om dit moontlik te maak, en ek wil een klein dingetjie net sê oor dit. Daar het meer fondse ingekom as wat nodig was, maar die Here het geweet wat gaan nodig wees, nog voordat ons geweet het wat gaan nodig wees. Want toe hulle na die ander kant aankom, hulle het eers gedink 30, as ek nou reg luister op 'n stadium met beplanning, daar sou 30 kinders opdaag vir 'n holiday club, en toe hoor hulle dis dalk 60, en toe op die ount is dit soos 180 plus kinders wat opdaag, vir wie hulle moet kos voorsien en aangery word en al hierdie dinge. En meanwhile, lank voordat die kindertjies opgedaag het, het die Here deur middel van dit wat in hierdie gemeente gebeur het, reeds voorsien. En kon ons die fondse oorbetaal en sê daar's 'n shortfall, maar daar's nie 'n shortfall nie, want die Here het dit al reeds gecover nog voordat hulle op 'n vliegtuig geklim het. So ek wil hê dat ons hande klap as eer aan die Here vir wat hy doen, want hy is almagtig. Halleluja, het ek nou jou speech gesteel. Maar ja, so ek wil net vir julle dankie sê, want hierdie is nie net 7 jong mense wat op 'n vliegtuig geklim het, hierdie is 'n gemeente wat deel is van wat die Here besig is om te doen, en dit is amazing. Die besoekers wat hier is, vir julle wat nog niks weet nie, hierdie jong mense was op 'n uitreik, en vanoggend se diens wil ons vir hulle kans gee, omdat die gemeente deel was van hulle wat gaan. Ons was nou nie almal so bevoorreg om op die vliegtuig te klim nie, maar ons was bevoorreg om deel te wees in dit wat hulle kon beleef, en ons wil vir hulle kans gee om vanoggend terugvoer te gee. So,
Without further ado, gaan ek net vir julle bid en dan gaan julle aan. Here, dankie vir al 7 hierdie mense wat kon gaan, hierdie jong mense met 'n passie en 'n vuur. Here, dankie dat dit nie ons was wat vir hulle gesê het om te gaan nie, maar Here, dat U self in hulle harte gewerk het, hulle wakker gemaak het en laat opstaan het om te kan gaan. En Here, dit is wat my gebed is vir vanoggend, soos wat ons luister, Here, dat U in ons hart daai selfe vuur en passie kom wakker maak. Ek bid dit in Jesus naam. Here, kom praat met ons. Amen. Amen. Julle kan maar julle beurt gaan afwag. Môre almal. Ek het 'n tip van Waldi gekry om te sê as jy begin met iets, lei die gemeente altyd in met 'n grapie, dit lig die mood so bietjie en maak dit stel die bar redelik laag vir wat kom. Ek leer by die beste. So dis op die dag vir die junior pastoor nou vir die eerste keer in die kongregasie instap en hy moet nou die eerste keer die diens lei. En hy preek sy preek en na die tyd stap hy na die senior pastoor toe en hy vra, Dominee, hoe was dit? Is daar enige tips? Wat het ek reg gedoen? En die senior pastoor sê vir hom, nee, kyk broer, jou begin was baie goed en jou einde was baie goed, maar volgende keer sit hulle so 'n bietjie nader aan mekaar. So dis nou iets wat vandag gaan gebeur. So ons het 2 maande terug hierdie idee gehad van ons wil op 'n uitreik gaan. En ons het nie geweet waar nie, of dit in die Oos-Kaap of in die Wes-Kaap of waar ook al moet wees. En ek het toe na Waldi toe gegaan die dag na die diens en vir hom gesê wat ons behoefte is. En hy het gesê, gee kans, ons kyk gou 'n bietjie wat is ons opsies. En in dieselfde week sê hy vir my, daar is eintlik net een opsie, en dit is by Mariskale in Hekpoort in Gauteng. En die bal het baie vinnig in 'n rol gekom. Ek dink alles was min of meer 4 weke se beplanning van die idee tot die uitreik self. So ons het nie baie tyd gehad om finansies in te samel nie, maar soos julle hoor dit was eintlik nie nodig nie, was meer as genoeg wat ingekom het. Mariska vertel die een Sondagoggend sit sy op haar stoep en drink koffie en sy wonder, ag Logos sal seker nooit iemand stuur nie. Selfde aand bel hulle haar en sê, hoorie, ons stuur iemand. So dit is ook maar net regtig 'n getuienis van hoe die Here ons daar wou gehad het. So ons het gehelp. Hulle het in die vakansie 'n holiday club gehad vir die kinders in die omgewing. So hulle het gekom in die oggende, hulle is bedien met ontbyt, met woord, met games, met worship en hulle is middagete gegee en dan is dit ons hulle huis toe gevat. Ons het gehelp met verskillende stasies, van ons was by die games, van ons was by die arts en die crafts, van ons het gehelp om die woord en die memory verses aan hulle oor te dra. Elkeen van hulle is nou 'n bietjie meer kan getuig oor waar hulle was. Soos Waldi sê, daar was net 60 geregistreerde kinders, maar daar het toe om en by 200 opgedaag, maar niemand is weggewys nie, en die voorsiening is gemaak vir almal, finansiëel, so daar was nie 'n shortfall by Mariska en Scripture Union nie, wat 'n absolute wonderwerk is. Dit was nie maklik nie, laat ons dit so sê. Ons was bang dat die taal 'n barrier gaan wees, want hulle praat mos nou meerderheid Tswana daarso, en nie van ons kan Tswana praat nie. So ons het nou nog ons gewonder, hoe gaan ons maak met die taal, gaan dit 'n barrier wees? Daar was nie 'n barrier nie. Daar het 'n ander span ons uitgehelp. Hulle is ook deel van Scripture Union. En hulle, ek dink hulle was 9 mense gewees. So ons was, in die totaal was ons 16 leiers vir die 200 kinders gewees. So elke leier het min of meer so 15, 16 kinders gehad, na wie hy moes omsien. Dit was baie. As jy dink tieners is 'n handvol, laerskool is nog erger. Nee, ek spot. So elkeen het sy bydrae gemaak. En daai span was ongelooflik. Ons het hulle die maandag ontmoet en die dinsdag moes ons begin het met die holiday clubs. Ons het nie regtig baie tyd gehad om hulle te leer ken nie of om iets te leer van hulle nie. So ons het in die diep kant ingegooi en dit was ongelooflik hoe vinnig ons met hulle kon connect, hoe vinnig vriendskappe gevorm het. Dit is net ongelooflik. So hoe ons dit nou gaan benader is, daar is 'n menigte video's wat ons vir julle wil wys. Mariska en haar span het 'n paar gemaak.
ons het een gemaak. So tussen die getuienisse gaan ons die video's speel. So ek gaan nou die eerste video laat speel en dan gee ek oor aan Christel en Christian. Dankie. Môre julle, ek hoop dit gaan goed. Dit gaan goed hier by ons. Dis nie so koud soos daar by julle nie. Dis nou seker die 5de keer dat ek hierdie video probeer maak en dis moeilik om 'n video te maak want jy dink omdat ek dink jy dink dit nou kan oor maak. Hierdie is nou die laaste ene wat ek maak. So ek gaan dit nou kort hou. Ek het nou 5 keer geoefen. Baie dankie van ons kant af. Ek wil nie baie tyd vat nie want ek weet die Logos 7 het 'n lekker programmetjie en hulle wil graag deel, maar van ons kant af baie dankie. Baie dankie. Dit voel ek kan dit genoeg sê nie, maar baie dankie dat julle gehoorsaam was om betrokke te raak by hierdie uitreik. Dankie dat julle die Logos 7 uitgestuur het. Dankie dat julle saam gebid het. Dankie dat julle finansiëel gegee het. Dit het 'n ongelooflike impak gehad, nie net op ons nie, maar op die hele gemeenskap van Hekpoort. Die Here het vir ons baie duidelik kom wys dat ons in ons eie Jerusalem ook moet begin ministry doen. Ons moet nie net uitgaan na skole daar ver in Gauteng of waar ook al in Suid-Afrika ons is nie, maar dat ons in ons eie Jerusalem, daar waar ons bly, moet betrokke raak. En dis hoe die Holiday Club visie begin het. En ongelooflik hoe die oggend wat ek gedink het, ek wonder of Logos kan kom, daai selfde middag het Bernard my 'n boodskap gestuur en gevra. Hier is 'n groepie wat voel hulle wil kom, is daar 'n moontlikheid dat hulle kan kom. En hoe die Here die span bymekaar gesit het. Hulle sal vir julle meer vertel wie almal in die span was. Hoe die Here die kinders gekies het om te kom. Hoe ons gedink het 30, toe dink ons 60 en op die ouend was hier 180, 200 kinders gewees. Hoe die Here finansies voorsien het voor ons nog geweet het ons het dit nodig. Hoe die Here deur julle gewerk het om hierdie kinders te kom bereik, of dit is deur gebed wat julle mee gehelp het, of dit finansiëel was. Baie dankie dat julle deel was van hierdie uitreik. Dit was fisies gewees en ek glo hulle was lekker moeg, maar dit was ook in die geestelike riem. Het dit 'n ongelooflike ding kom doen. Ons gaan voortgaan met die werk wat begin het. Van die fondse wat hulle vir ons gegee het, wat julle vir ons gegee het, gaan help dat een van die leiers wat hier was, Retabile, kan aanbly by ons en sy kan School Christian Groups in die skole begin. Dit help om haar petrol te betaal, haar kos te betaal. So baie dankie daarvoor. Weet dat dit nie net 'n once-off uitreik was nie. Weet dat hierdie iets groters is wat God beplan in die gemeenskap. Soveel as wat ons weet die behoefte by die kinders is, ons het dit gesien en ons weet dit, soveel weet ons ook, ons moet die ouers ook bereik. So ons bid ook dat die Here ons daar sal help met kerke wat sal oppop, wil ek amper sê, of kerkleiers wat sal opstaan en sê, ons wil graag 'n pad stap met julle. Ons kan help met die jeugbediening, ons kan help met ouers, maar ons het kerke nodig om saam met ons te gaan. So baie dankie. Dit was vir ons seker die beste week van die jaar so ver gewees. Vir my persoonlik was dit ongelooflik om nie net al die background goed te moet doen nie, maar om probeer nie my Engels meer nie, maar om actually fisies te kan bywees met so iets wat gebeur. Dit het my ook baie laat besef oor hoe ons dit dalk beter kan doen en hoe ek bietjie meer crashes kan wees met ander mense wat sukkel met die logistics wanneer 180 opdaag in plaas van 60 en jy skielik meer goed nodig het. Baie dankie vir die ouers van die Logos 7. Julle het ongelooflike kinders grootgemaak. Baie dankie dat julle so ingebou het in hulle lewe, dat hulle op 'n punt gekom het waar hulle God vertrou het en dat hulle God net kon uitleef en dat hulle kon vergeet van hulle self, soos ek weet hulle nie net op die uitreik doen nie, maar dat hulle kon kom dien, dat hulle oop was vir die Here om in hulle lewens te werk. Baie dankie vir julle as gemeente wat die fondasie skep vir kinders om groot te word in die woord. Baie dankie dat julle 'n geleentheid skep vir mense om te kan beleef wat God vir hulle wil lees en dat julle nie vir 'n voorskrif wat hulle moet leer by God nie, maar dat God self kan kom en hy hulle teacher kan wees. Baie dankie dat julle gehoorsaam is. Ek dink is al wat ek wil sê, en ek dink hier is die kortste van al die 5 video's, so dit gaan goed met ons, die kinders is goed aangepas by die skool, dit was vir hulle verskriklik lekker geweest om 'n stukkie van huis terug te hê vir 'n paar dae, hulle verlang wel terug na maatjies en na ou skool, en so aan, en party dae is lekkerder as ander, maar die Here kom seën vir ons as 'n familie ook, want dit gaan nie, die Here beloof nooit dat alles saam met hom maklik gaan wees nie. En dit is nie veronderstel om altyd maklik en lekker te wees nie. Maar God sê dat hy ons altyd sal sustain. Ek weet nie wat 'n goeie Afrikaanse woord vir sustain nie. Hy sal ons bewaar, hy sal ons beskerm, hy sal, ek weet nie, dit voel vir my dit pas nie lekker by sustain nie, maar daar moet iets wees wat sustain is. Kan nie nou 'n Afrikaanse woord drink nie, maar God sê hy gaan en hy doen. En dit is vir ons ongelooflik dat ons met joy elke dag kan opstaan en hier kan aanpas en inpas
Ja, en julle is baie welkom om te kom kuier. Ons het ook baie goed wat gebeur, nie net in Gauteng nie, maar oral in Suid-Afrika. So as enigiemand geroepe voel vir enige ander provinsie, laat weet. Daar's nog baie uitreikgeleenthede moontlik in die res van die jaar. Ons glo dat hierdie 'n jaarlikse instelling kan word, as julle ook so voel. Baie dankie nogmaals vir alles. Ons hoop en bid dat hierdie saadjies wat geplant is, nie net in die kinders nie, maar ook in die Logos 7 en in julle harte wat ook dalk hierdeur geraak is, net verder sal groei, omdat die Here voorsien waar hy moet en omdat hy ons sustain en omdat ons kan uitstap in gehoorsaamheid en doen wat hy van ons moet. Julle moet 'n ongelooflike Sondag verder hê en sterkte vir die week en baie blessings, vrede en liefde vir julle almal daar. Bye. Hallo, sy aan. Okay. Kristal het gesê ek moet eers gaan, so ek sal eers gaan. Die uitreik was regtig amazing geweest. Ek het vir die hele week kon ek net my foon afsit en net soos heeltemal afskakel en volledig teenwoordig wees in Ekpoort en in Magaliesberg en net hulle gaan dien. Dit was so lekker geweest. Ek dink soos wat Erik en Tannie Mariska reeds genoem het, die grootste deel van ons holiday club, van die uitreik was die holiday club geweest. Ons het gedink dat 'n groot deel van die uitreik gaan wees die fisiese arbeid wat ons gaan doen om te gaan help bou en verf en upgrade aan die Stony Ridge campsite. En toe het dit so uitgewerk dat die Here wou gehad het ons moet werk met die kinders, met die holiday club en die fisiese arbeid, die verfdeel het toe 'n baie kleiner deel geraak van die uitreik. Maar ja, dit was net amazing geweest hoe die Here ons wou gebruik het in die lewens van die kinders. So waar ek meestal betrokke was en ek het saam met Erik gewerk, was met die sports and games. Ons het na die eerste dag het ons baie vinnig agtergekom dat al wat hulle wil doen is hulle wil sokker speel. Al die seentjies wil net sokker speel. So toe beloof ons vir hulle, okay, van dag 2 af gaan ons net sokker speel met hulle. En hulle het so groot sokkerveld daarso wat eintlik baie lekker is. Maar toe met die graad 1 tot 3 so dink ek en Erik toe nou nee, dit gaan nou nie lekker werk nie. Hulle kan nie op die groot veld speel nie. Toe pak ons vir hulle 'n kleiner veldjie uit, wat meer inpas met hulle size. En die kinders wou net niks gehad het van wat ons vir hulle sê nie. Hulle wou glad nie luister na wat ons sê nie. Ons wou begin speel op die klein veldjie, toe sprei hulle uit na die hele veld toe en begin net op die groot veld speel. So nou is dit al hierdie baie klein graad 1 tot 3's wat op 'n massiewe sokkerveld probeer sokker speel. Dit was chaos, maar dit was lekker. Ek het ook ons het netbal gespeel met die meisies, hula hoops met die meisies, daar was ook 'n trampolien gewees. En ja, die kinders het baie van die trampolien gehou. Hulle ken glad nie trampolien nie. Hulle wou ook nie vir ons luister by die trampolien nie. Daar was streng reëls oor net een wat mag spring op 'n slag en dit was nogal moeilik om dit te enforce, maar ja, dit was lekker. Dan was ek ook ons elkeen het 'n groep gekry wat ons elke oggend moes gaan haal het. So ek was by die Pokolo en Nels area saam met een van die mense van die Tembisa span. So ek was saam met Ukugle en ons het na Pokolo en Nels toe gegaan. Ek het elke oggend 30 kindertjies daar gaan haal en ek kon deur die loop van die uitreik net soos elke dag sien hoe die Here in hulle harte werk en wat hy doen in hulle lewens. Hoe hulle elke dag terugkom en excited is vir die dag en hoe hartseer hulle was aan die einde toe hulle moes teruggaan. Daar was een seentjie, een van die graad 4 of 5 dink ek wat toe hulle nou moes terug inklim in die bussie in op die laaste dag. Hy sê vir die Here wat bietjie vir ons moeilikheid gegee het. Toe spring hy nou eers weer uit en gaan hardloop in 'n random veld en gaan steel guavas. Net omdat hy nie wou huis toe gaan nie. So ja, die kinders het regtig baie geniet en dit was amazing om net te sien hoe deur ons in
hulle kon werk. Ons kon net vir hulle 'n bietjie escape gee van die areas waaruit hulle kom. Hulle kom uit redelike moeilike omstandighede uit en ons kon net vir hulle bietjie hoop en liefde, Jesus se hoop en liefde wys. So ja. Wat ek gekyk wat ek nog moet noem. Erik het klaar genoem, maar ons het daar was 'n ander span wat van Tembisa afgekom het, ons het saam met hulle gewerk en dan ook saam met 'n klomp van die mense van Scripture Union en it's amazing hoe close die span geraak het in 'n baie kort tyd. Ons het regtig net as een eenheid gewerk sonder enige opleiding en ons het deur dit elkeen van ons gebruik waar ons nodig gehad het en ons kon aanpas as of veranderinge nodig was en dit was soos dit was net amazing hoe close die span geraak het, die vriendskappe wat ons kon bou in daai 3-4 dae wat ons saam was. Deur dit elkeen van ons buite ons comfort zone geplaas, maar ook vir ons soveel grasie gegee en ons gehelp om aan te pas en net deur ons gewerk om by die kindertjies uit te kom. Dan wil ek ook net laastens dankie sê vir Tannie Mariska en Cheeks. Ek dink van die ander sal dalk nog noem Cheeks. Hy is die fasiliteerder wat die kampterrein oppas en manage vir ons was. Amazing hulle het ook net ons regtig so baie geseën terwyl ons daar was. Wat nie regtig nodig was van hulle kant af nie, maar dit was amazing net ook hoe hulle in ons lewe ingespreek het en ons bedien het. Dink van die lekker goed wat ons ook of wat hulle vir ons gedoen het is ons kon die sokker gekyk het. Hulle het ons gevat om een van die berge te gaan klim in die area. Hulle het ons na die Sterkfontein grotte toe gevat en hulle het ons eendag uitgevat vir pizza. Dis was so lekker geweest om ook net hulle beter te leer ken in daai oomblikke en dit was glad nie nodig geweest van hulle kant af om ons te bedien nie, maar dit was net amazing. Dink daai is alles wat ek wou sê. Dankie. Dankie my. Môre gemeente. Ek wil net begin om alle eer en alle dank aan die Here te gee, want as dit nie vir hom was, sou ons nie op hierdie uitreik kon gaan nie. Daar was tye wat ek uit my gemaksone gevoel het, want dit was die eerste keer wat ek met kinders self gewerk het, en dit was net 'n absolute voorreg geweest. Soos wat Christian gesê het ons as 'n Gauteng span gegaan en 'n Kaapstad span. Ons het hulle van geen kant af geken nie, maar deur die loop van die week het gevoel asof ons een groot familie geraak het. En waar Christus die middelpunt is, maak nie saak waarvandaan jy kom nie, maak nie saak wat jou verlede is, wat jou agtergrond is nie, jy is sy familie. Nou, een ding wat my ouers altyd vir my sê is, wees dankbaar vir wat jy het. Ek het dit altyd nie kop toe gevat nie, maar toe ek daar aankom, ons het van die oggend af vroeg saam met ons spanmaat, ek het Nancy gehad, ons moes 7 uur in die oggende al in die gemeenskap gewees het, om die kindertjies op te tel. En as ek vir julle sê, wees dankbaar. Ons het van vroeg af in die koue te gestaan, daar was kinders wat absoluut niks gehad het nie. Van hulle het gekom, net want hulle het na die holiday club toe gekom, van hulle het geweet, hulle gaan kos kry. Dit het my hart gebreek. Ons het soveel om voor dankbaar te wees, maar ons vat dit nie altyd kop toe nie. So as ons sê, wees dankbaar. Een ding wat ek ook geleer het, is dat bediening nie gaan oor om altyd die regte antwoorde te hê, of om altyd die mees selfversekerde persoon te wees nie. Dit gaan daaroor om altyd beskikbaar te wees. En ook, een ding wat vir my baie uitgestaan het is, ons het in die middag gestaan, en die kindertjies het in 'n ry gestaan om hulle kos te kry. En Erik kom na my aan toe gestap, en hy sê vir my,
Daar het nou net een kind na hom toe gekom. Sy arm uitgehou langs Eriksen en gesê, color doesn't matter. Dit het my baie diep geraak. En dit het my herinner dat God maak nie saak wat se kleur jy is, wat jou geslag is of wat ook al nie. Die Here, jy is sy kind. Jy is gemaak deur hom. En ja. Dankie vir almal se gebede en bydra, ons het dit verskriklik waardeer. In hierdie tempo het ek nie meer iets om te sê nie aan die einde. Genade. So ons gaan nou vir julle nog 'n video speel en dan is Daniel en Carla aan die woord. Dankie. Hello, everyone. Our hearts are filled with gratitude as we reflect on another successful holiday club. We want to thank every child who attended and made the holiday club so special. Heartfelt thank you goes to all our volunteers. Your time, energy, love, and dedication made this ministry possible. For leading activities and games, teaching Bible lessons and preparing meals, ensuring every child felt welcomed, you made a lasting, long impact. To our generous supporters, donors, churches, thank you for believing in this mission. Your prayers and financial support encouraged us and enabled us to create a safe and meaningful space where children encountered the love of Christ. Because of your support, lives were transformed, friendships were built, and seeds of faith were planted, which will continue to grow. On behalf of Scripture Union, thank you for partnering with us and helping us make this holiday club successful. We look forward to partnering with you again in the next one. God bless you all. Okay, môre almal. Ja, dit was 'n flippend lekker uitreik geweest. Ek het 'n bietjie van 'n ander perspektief actually oor die uitreik ook, veral met die Dinsdag. Die Dinsdag was die eerste dag geweest van die Holiday Club en dit was maar die toetsdag geweest. Dit was 'n rowwe dag. Ons het baie goed verander ook tussen die Dinsdag en die Woensdag. En een van die veranderinge was, ek was op die eerste dag saam met Kirsten en Erik by die games geweest en toe kom hulle na my toe en hulle sê maar daar's 'n groep, die graad 4, 5 en 6, 4, 5 en 6 is die moeilike groep. En toe het ek besluit ek gaan die groepleiers join en hulle uithelp met hierdie groep en dit was toe my groep geweest vir die volgende 2 dae daarna. En ek het dit vreeslik geniet. Dit was dis net interessant. Meeste mense het gesê dis 'n moeilike groep, hulle is moeilik om te beheer. Ek het dit nie so ervaar nie. Dit was vir my 'n groep geweest wat ek baie geniet het en ek dink hulle was net misverstaan. En dit was een ding wat vir my gereveal was op hierdie uitreik. Ek kan met kinders werk wat moeilik is en ek kan hulle verstaan en ek geniet dit. En dan ook een ding wat ek het op hierdie uitreik voor ek gegaan het, toe wonder ek nou regtig is die Here se plan en die maandag aand, die aand voor die Holiday Club begin, toe praat ek met Mamma Maggie en Uncle Cheeks. En hulle sê toe dat hierdie Holiday Club se datums was al beplan voordat hulle geweet het van ons. En dis toe ek weet dis God se plan hierdie en dat hy sy hand is oor hierdie hele Holiday Club en dit gaan net flippend lekker wees. En ja. Môre gemeente, is dit aan. Soos julle kon hoor, was dit 'n flippend lekker holiday camp gewees. So ek het nie geweet wat om te verwag want hierdie was my heel eerste uitreik daartoe gewees. Ek wil sê ek het die fout gemaak, maar dit was nie 'n fout nie, maar ek het eers vir Erik ja gesê voordat ek die plek gegoogel het. So ek is baie dankbaar ek het eers ja gesê in plaas van om eers te Google. Maar op hierdie uitreik, een ding wat my uitgestaan het die eerste keer, dit was regtig baie lekker. Ek kan getuig van dit. En
ons het taxi gery. Ek het daai van my pa weerhou, want om verskeie redes. En toe ek die aand by die huis kom, toe sê my mamma, Karla, jy moet nou vir jou pa sê. En ek sê van, asseblief kom staan by my, ek wil nie alleen praat hier. En ek praat en ek sê, papa, ek staan nou voor papa, ek is veilig, ek en Chriselle is veilig. En hy smil vir my, sê, ja, wat is dit, Karla? Ons het taxi gery. Daai smile het nog nooit so vinnig van 'n smile na Frans toe gegaan en nou kwaai toe gegaan nie. Maar die Here was by ons gewees en die Here was met ons gewees en ek sal nooit hierdie ervaring vir enigiets ooit kan verruil nie. Ek het klaar vir my mamma en pappa gesê volgende jaar is ek weer terug. Definitief, daar's nie weer 'n kans dat ek hierdie gaan mis nie. Die Here het my op hierdie uitreik geleer dat voordat ek gegaan het oom Bertie ons genooi vir die broersgebed en daar het hulle vir ons elkeen gevra, hoekom wil jy gaan? En ek het gesê, die woorde het by my mond uitgekom voordat ek daaraan gedink het. En ek het net gesê, hy moet meer word en ek moet minder. Die woorde van Johannes die Doper in Johannes 3 vers 30. En dit is presies wat op hierdie uitreik gebeur het. Ek dink die grootste getuie daarvan is die 60 kindertjies wat vermeerder het in 180. Daai vermeerdering was alles sy werk en die Here se hand was oral gewees en hy het elke liewe kind en ons bewaar en hy het ons geseën en hy het in elke liewe aspek voorsien. En dit was regtig een van die beste tye van my lewe. Ek dink Logos het nou sy regular customers gekry om uitreike by te woon. Dus ons gaan definitief weer gaan vir ons flip en lekker. Maar dit is al. Môre bel Waldie my weer oor my uitreikse taal gebruik hierso. Ja, maar wat Daniel gesê het van die moeilike groep, hulle het eintlik 'n behoefte om gehoor te word. Want hulle het nie regtig die omstandighede by die huis waar ma en pa vir hulle luister nie, of wat hulle 'n opinie het wat tel nie. En hulle het regtig eerste keer die geleentheid gekry om hulle opinie te kan lewer sonder om gesilence en weggedruk te word. So dit dra getuienis. So ons het nog 'n video wat ons vir julle wil speel en dan is die volgende 2 saam met Elaine aan die beurt. Dankie. Hallo Logos, ek hoop dit gaan goed met julle. Ja, dit gaan baie goed hier met ons. Dis baie lekker hier, ons het al baie vriende hier gemaak en dit was net baie lekker dat die Logos mense hier kon wees. Erik hulle, dit was verskriklik lekker dat julle hier kon wees en ons het elke oomblik geniet saam met julle. En ons hoop ons kan julle volgende jaar weer binnekort weer sien en ja, julle moet net 'n lekker tyd weer verder hê en ons sal ook. Bye bye. Okay. Hallo julle, hoe gaan dit? So Erik het gesê ons moet hierdie kort en kragtig hou, maar daai is nie woorde in my woordeskat nie, so verskoon maar. So ek gaan daarom my bes te probeer, so bear with me. En as ek emosioneel raak, ek doen nie, okay? Ignore it. So, met hierdie uitreik het ons regtig gegaan om 'n verskil te maak. Dit was, in ons kop was ons gaan om hierdie kindertjies elkeen te bereik. Ons het gebid, Here wys vir ons 'n kind met wie ons moet connect, maar die Here verras ons, soos altyd. Ons plan is nie noodwendig altyd sy plan vir ons nie, en hy het vir my dit net kom wys, want ons het gegaan om die kinders te bedien, om die mense ook te bedien, en ons het dit gedoen, ons het ons stem weggesing, en geskree en gespring. Deep Cries Out was die theme song, daar so met die kinders, en hulle het dit gelove. Dit was regtig 'n flippin lekker uitreik. Dit was amazing geweest, soos daar is nie eintlik, soos wat ons gepraat het nou, of gerecap het, is dit soos daar is nie eintlik woorde wat vir ons die experience kan vasvang, om het oor te dra, soos ons het ervaar het, vir julle nie. So ons kan net hier staan, as getuienisse van hoe God gewerk het, want dit was wat gebeur het. He showed up in every way possible. Soos ons nou almal nou genoem het, finansies was obviously, soos gewoonlik, maar iets waar ons maar, jy weet, wat gaan nou aan, hoe doen mense dit, Here help? En hy het opgedaag in elke manier moontlik.
nie net daar nie, maar ook in soos ons nou gepraat oor die verhouding en vriendskappe wat ons daar gevorm het. Ek is nie oor die algemene baie emosionele persoon nie, maar ek het vir julle gehuil, nee. Dit was sorry julle. hulle weet. Dit was die regtig die verhoudinge wat daar gevorm was iets wat nie gereplicate kan word nie. Die connections wat daar gemaak is, die maandag soos ons sê, die maandag ontmoet ons van dis my naam, wat is joune? En die volgende dag is ons asof ons mekaar vir jare ken en dit was regtig iets om te beleef. Maar vir die wat ook my ken, ek het baie energie en ek is baie loud en ek praat verskriklik baie. So sorry julle, ek vra om verskoning. Julle moet nou gewoond wees daaraan. Maar die Here het my gestretch. Hierdie uitreik het regtig my gestretch op maniere wat ek nie gedink het my stem kan meegaan nie. Dit was weg. Soos daar was niks meer oor nie. Maar dit het vir my net gewys hoe die Here elke bietjie van ons elkeen gevat het vir sy koninkryk. En ons kon dit sien. En mens kan nie, ek sê nou sien, mens kan nie noodwendig die vrug dadelik sien van dit wat ons wel geplant het nie, maar soos julle nou kan hoor, soos ons almal praat, soos die Here was daar. Oral. Dit was die Here se uitreik. Ja, vir ons was dit regtig net 'n voorreg om te kon gaan as 'n span. Ons het ook nie geweet hoe ons dinamika gaan lyk as 'n span nie, julle. Nee, ons is baie divers in ons groep. Klomp verskillende persoonlikhede en even in dit het die Here net ons saamgebring as 'n unit. Ons het in unity kon ons uitgaan en nie sonder sy probleme nie. Ons gaan nie aan dit ingaan nie. Dit los ons vir 'n ander dag. Maar regtig hy het net kom opdaag. Soos hulle nou ook genoem het, ons het elkeen ons eie groepies gehad, wie ons in die oggende moes gegaan het vroeg, julle, baie vroeg. Julle, dat ek 5 uur wakker gemaak deur One Direction, met die alarm wat afgaan, want dis 'n opstandtyd, en dan is jy soos, ja, en dis 'n droë koue, julle, dit is nie soos die Kaap nie. Vir die wat al daai kant was, sal weet, Vaseline, jou beste jommie, heel pad. Ons het vroeg die oggend gegaan, ons het elkeen een van die Tembisa span se mense saam met ons gehad. En mense raak so lief vir daai span ook. Ons het regtig kon diep gesprekke ook saam met hulle hê, soos ons nou in die gemeenskappe ingaan. En ek dink nie mense besef, ons ry baie hierso ook rond verby ons gemeenskappe en dan sê van, shame, arme mense, maar as jy sien die kindertjies wat daar uithardloop, wat daar staan, julle, die oggend, die eerste dag dink ek, Griet, julle, hierdie kinders verstaan dan nou skaars wat ek nou praat hierso, nou wat nou? Hoe gaan hierdie, nou wat nou? Wat gaan nou gebeur? Maar in dit en ek was dink ek meer nervus as vir die kinders was. Ek staan nou, hi, bewe van die koue, want dis koud. Maar ons is reg om te dien. Die eerste dag is hulle ook maar baie skepties oor, wie is die vrou? Wie is die nou? Die tweede dag staan hulle daar en hulle staan met 'n smile. Die derde dag hardloop hulle na die taxi toe en hulle is reg daarso. Bloedrooi neusies wat loop, maar die grootste smile op hulle gesig reg vir hierdie. En dit was verskriklik hartseer om te moet baie sê. Maar dit is net totsiens vir nou. Dit is nie vir ewig nie. Die kinders het my laat beloof om weer terug te kom en ek gaan daai belofte hou. Ek dink as ons nou vra wie wil gaan, dan sal almal se hande opgaan. Ons is reg om weer terug te gaan. Maar soos Christel ook gesê het, een ding wat regtig uitgestaan het is om dankbaar te wees. Ek dink regtig nie 'n mens besef hoe bevoorreg ons eintlik is met dit wat ons het, waar ons is, totdat jy regtig daar geplaas word om te sien wat dit is om niks te hê nie. Soos Christel ook gesê het, soos ons harte regtig gebreek om te sien in situasies waarin die kinders lewe. Een van die goed wat ek vir my maale ook vertel het was, ons staan en hulle kry hotdogs. Vir ons is hotdogs soos, jy weet, ons kry dit, ons is gewoond daaraan. En die een seentjie sê nog, wat eet ons, en ek soos half van, dis hotdogs, is nou nie iets major nie, en ek wil nou al verduidelik, en hulle is van, nee, soos, hulle wil dit hê, soos hulle love hotdogs, en toe besef ek, toe staan ek daar, en ek is soos, hierdie is 'n luxury vir party kinders, om actually net kos te hê. Dit gaan nie oor dit wat gegee word nie, dis kos vir hulle, en dit is regtig, mens kon dit sien, maar, ja, soos ons sê, die Here het opgedaag met die finansies om te voorsien, en wat ook, ek het gesê, ek gaan lank praat, sorry. Maar nog 'n ding wat ook uitstaan, en wat ook genoem was, is die feit dat
Sending gaan nie oor om op 'n vliegtuig te klim of lang pad te ry nie. Dit gaan oor jou eie Jerusalem. Dit gaan oor wat is net hier buite, wat is in jou gemeenskap. Die kinders, ewen ek het 2 jonger sissies, wat doen ek in my huis met my jonger siblings? Soos wat is ek besig om, is ek daar besig om ook uit te tree en 'n sending te wees. En dit is wat mense kon sien, soos dit gaan nie oor waar jy gaan nie, dit gaan oor hoe jy intentioneel is met dies wat om jou is en om daar ook uit te gaan en die Here se lig te skyn. So ons is baie dankbaar soos ek hier staan. Baie dankbaar vir die geleenthede wat ons gehad het. Hierdie was regtig 'n groot droom wat die Here kom beantwoord het. En ek dink vir baie van ons is dit soos 'n experience, soos ek sê, wat ons nie eintlik in woorde kan omsit nie. Maar julle sal ons weer sien gaan, want ons is reg vir daai vliegtyg. Ons weet nou hoe dit werk. Ek doen. Ek weet nou hoe dit werk. Ek is reg. Maar so net 'n kort ding van wat ons ook gedoen het. Ek was eers net by die graad 1 tot 3's. Lovely groep. Mense hou van hulle, is klein, hulle luister maklik. So dis fine. Maar toe praat hulle en toe is ek 'n persoon wat baie praat, iemand wat praatwerk moet doen. Elaine kry die job. So ek was toe saam met Christel en 2 van die ander mense wat Lebo en toe later Remo wat toe saam met ons die worship gedoen het. Soos ek sê, Deep Cries Out, hy prys het gegaan, al die lekker liedjies. Dat ons gespring het en gedans het, jy het nie 'n gym membership nodig nie. Gaan spring net daar, so eerlikwaar. So ek sê my energie was gestretch daar, stem was weg. Dit is 180 kinders vir jy moet kry om saam met jou te werk, julle. Ek het nie gedink, ek het gesê, ag ja man, dis net kinders. Julle, dis net kinders. Baie liefde vir hulle, maar joh, daarna was ons ook van, okay, ek het my tyd nodig. Maar ja, ek was daar so en toe het ek ook die geleentheid gehad om soos Bybelstories te doen. So ons ding wat ons die eerste 2 daaroor gepraat was Esther, een van my gunsteling boeke in die Bybel. Ons het dit behandel oor haar courage om uit te step in haar geloof en dit is iets wat ek ook voel met elkeen van ons gebeur het, waar ons ook moes uitstep in geloof en wees van, Here, ek weet nie om hierdie te doen nie, maar ek weet dat U my gaan dra in alles wat ek nou moet doen, wat ek moet sê, hoe ek hierdie moet hanteer, want soos ons gesê het, ons het geen opleiding in hierdie nie. As jy dink jy werk met jou siblings en dis fine, soos daar's op 'n ander level. Is regtig, dit is die Here het net opgedaag en ek dink dit is ook 'n major ding vir ons gewees. So ja, met dit alles is dit net, ons is so dankbaar vir die geleentheid wat ons gehad het om daar te kon staan, om die kinders te bedien in memory verses en waar hulle dan loop en hulle is van, hulle gaan vir ons dit kan opsê, hulle gesê het vir hulle maatjies op. Dit was regtig amazing. En dan het ons, toe aan die einde het ons die gospel gedoen, en waar ek toe die geleentheid gehad het om hulle in gebed te lei, dat hulle hart vir die Here gee, en dit is nou iets om te beleef. Hoe daai klein kindertjies, hulle weet nie regtig wat hulle sê nie, want soos ons gesê het, soos Tswana is meeste van hulle se eerste taal, wat as jy dit nie kan aflei nie, ons praat nie Tswana nie. Ons het nie opleiding in dit gehad nie, maar die Here het net gesê, daai sal nie 'n barrier wees nie, want hulle het nog steeds verstaan wat ons gesê het, hulle het nog steeds verstaan en wat ons probeer oordra het, en toe het ook die geleentheid gehad om hulle in gebed te lei, en so ons weet nie waar die saadjies alles geval het nie, maar ons kan net hoop en bid dat dit op goeie grond geval het en dat dit genurture sal word deur die Here, en mense stuur om verder te connect met die Here en uit te gaan en die gospel te gaan versprei, want dit is ons great commission, to go out and make disciples, en ek dink regtig dit is wat ons gedoen het met geen kennis whatsoever behalwe die Bybel nie. Het ons gegaan en ons het regtig gedoen daar waar die Here ons gelei het. So ons is baie dankbaar vir dit, en dankie ook vir julle, en die Here het ons bewaar en beskerm, even in die taxi's. Dit is nie so erg julle, dit is nie so erg nie. Beloof julle. Maar ek wil sê ek kry erger, maar dat is nou nie daar gaan nie. Maar ja, baie dankie ook vir elkeen van julle wat gesaai het, wat gebid het hierso vir ons. Mens besef nie altyd hoe daai klein gebede van almal saamkom en dit hierdie groot force eintlik half is wat agter ons gestaan het, soos ons hierdie moes aanpak nie. So ons waardeer elkeen van julle, al het julle nie fisies gesaai nie, maar net gebid en ons gedink, en ons opgedra aan die Here, soos ons waardeer elkeen van julle. So baie dankie. Ek dink wat ons nou kan sê is amen, maar ons gaan nie, so ons gaan nou aan.
So nog 'n lid wat saam met ons op die uitreik was, Karin. Sy kan nou nie hier wees vandag nie, so sy het gevra dat ek net namens haar getuienis lees. So dis nie ek wat praat nie, dis nou Karin. Wat 'n voorreg. Dit is wat eers in my kop inkom as ek dink aan ons week by Stony Ridge. Ek was deel van die Arts and Crafts stasie vir die hele Holiday Club al 3 dae. Oggend, middag en aand het ek voorberei vir die volgende craft wat ek met die kinders moet doen die volgende dag. Van ester inkleurprentjies, papierkrone maak tot armbandjies. Ek het geleer hoe om op die kinders se level te kom en te verduidelik wat ons gaan doen en hoe dit van toepassing is op ons geloof en alledaagse lewe. Ek het na die eerste dag niks meer van die stasie gehou nie. Ek het gevoel asof ek weggesluit is en afgesny is van die res en nie eintlik deel is van die uitreik nie, asof ek nie 'n impak maak nie. Toe op die laaste dag, soos ons die laaste krone uitdeel aan die kleintjies, kom 'n graad 6 meisie na my toe en begin huil in my arms. Sy wil glo en sy wil meer weet. Toe weet ek dat die Here se plan een was wat ek nie noodwendig in die oomblik kon sien nie. Ek het 'n impak gemaak, al is dit net in die een meisie wat haar hart vir die Here wil gee. Wat 'n voorreg om deel te kon wees van so 'n amazing span. Ons het meeste net 'n dag voor die tyd ontmoet en weggeloop met 'n nuwe familie. Die Here is oral, maar hy was daar. Ek dink ons almal voel geroep om terug te gaan en verder sy werk daar te doen. Baie dankie. So ons het nou nog 'n video om vir julle te wys en dan is ons amper klaar. Ek beloof. Dankie. Hi, good morning everyone. This is Chicks from Stony Ridge Campsite. I just basically want to take this opportunity to thank all the Logos team, Logos 7 team that was here. I just want to take this moment to appreciate each and every one of you guys. Eric, Daniel, Christian, Elaine, Christelle, Karim, and Carla. You guys have been nothing but the best. You guys have been a blessing to our lives and to the little young ones that we encountered here. So yeah, man, you guys have really, really, touched my life personally, that, servanthood is just being there physically and just doing it, and wholeheartedly. You guys have humbled me. You guys have served here to the fullest, and we truly appreciate it. And also just saving my community. I'm from this Headport community, and thank you so much, guys, for showing these kids so much love. Thank you, and thank you. I cannot thank you guys enough. And this is a thank you on behalf of Stony Ridge Campsite. This is a thank you on behalf of my family. This is a thank you on behalf of the Headport community. And also, this is a thank you from the team that collaborated with all of us here, the Tembisa team, Mama Maggie and her team as well. We truly appreciate you guys. We just want to wish you guys all the best for your future endeavors. And we hope this is not the first and the last time that we see you here. Please, everywhere I go, kids at Molman speak about Daniel. Kids at Bandlan, when we go, where's Eric? Kids at Doinyana speak about Karim. At Supply, kids there speak about Carla and the team. At Rulof, kids speak about Christian. Elaine at Palaram. That's how much impact you guys have made here in these kids' lives, and we truly appreciate it. And I also just want to extend my heartfelt gratitude to the Logos Christian Church for all the support that they've given you guys, for you guys to give to us. The just being here, the support was just immense and appreciated. Your families for letting you guys go to leave your comfortable beds to be with us. It's truly appreciated, and thank you so much, guys. The ministry was impactful. We will do follow-ups with these young people and make sure that it becomes a continuation of greater things that God has in store for them. The work that you guys have done here, the painting looks amazing. Thank you so much, guys. We truly appreciate it. Wish you all the best. Thank you, and thank you. May God be with you all. Ek sal myne kort hou, korter as Elaine se. Nee, ek spot. So ek wil eintlik maar nou net ons geleentheid afsluit deur vir julle te sê baie dankie
vir almal wat nie net letterlik saam op die uitreik was nie, maar vir almal wat op 'n geestelike vlak deel was, die wat gebid het, die wat waarvan julle het verse deur die loop van die dag en van die week vir ons gestuur en ons het alles gelees, al was ons moeg, Bertie, ons het ons verse gelees, beloof. My tieners daar agter kan getuig, ek is mal daaroor om oor die gelykenis van die saaier te praat. En dit is so toepaslik op hierdie uitreik gewees. Ons het die saadjies gesaai, nie almal gaan grond vat en vrug vat nie, en ons gaan dalk nie nou die vrug sien nie. Ons oes gaan later ingesamel word. En dit is okay, dit is ons werk om disippels te maak en om ander na die Here toe te lei. Maar al wat ons kan doen is ons bes doen. En wat hulle dan doen met daai woord en wat hulle dan doen met daai boodskap wat hulle ontvang het, it's up to them. Maar ons gaan om te dien en ons het gegaan om te dien en ek kan beloof, ons het gedien. So, ons wil nou graag afsluit met 'n laaste video wat ons gemaak het van ons foto's en video's en kaskenades, soos Waldi altyd sê. So, baie dankie vir julle. Dankie dat julle ons ondersteun het. Dankie dat julle ons die geleentheid gegee het om te gaan en ons hoop om dit weer in die toekoms te kan doen. Baie dankie. Julle, ek weet dit is al laat, maar ek wil net 'n oomblik neem, ek wil nou eers 'n grappie maak. Ek gaan dit nou baie vinnig maak, maar oor die taalgebruik, Erik. Ek kan hierdie storie nou met vrymoedigheid vertel, want die oom is intussen al oorlede, al 'n wyle terug, dierbare, kosbare oom, maar ek was nog niet in vars hierso, en ek het gepreek, en ek weet presies wat ek gesê het, tot vandag toe, in elk geval, het was 'n sonnagoggend, ek het gepreek, maar dit was een van my heel eerste preek in hierdie gemeente, en Gerard in die week daaropvolgende kom sy na my toe met so groot smaal op sy gesig. Gerard was die vorige pastoor hier, so die van julle wat dit nou nie weet nie. Hy kon na my toe sê vir my broer, ek moet vir jou baie dankie sê. Ek sê, okay, hy sê, jy het veroorsaak dat ek 'n verniet vreeslike lekker ontbyt kry, en ek wil net vir jou dankie sê. En ek sê toe, dis 'n plesier. Hy sê toe nee, daar's 'n oom wat vreeslik ontsteld was oor jou taalgebruik in jou preek, en hy het vir my gesê, ek moet my jong kollega aanspreek oor sy taalgebruik. En hy sê, die res van die tyd het ons gesit en gesels, en ek het 'n verniet ete gehad, so, sê hy, het die woord wat ek gesê het, wat ek nou maar vir Eden nou nie sal herhaal nie, het hy toe vir my gesê wat die woord was, en absoluut in die Gerard-styl het hy die volgende sonnagie gestaan, en ergens daai woord ingewerk in sy boodskap. So, Erik, die ergste wat kan gebeur, is ek kan 'n verniet ontbyt kry. Ek grap, julle, ek wil 2 gesê, en dan wil ek nagmaal gebruik, ek weet dit is laat, ek gaan dit baie vinnig sê. Die eerste ding is, die Here praat met my oor die taxi wat hulle so oor praat, en ek besef, om in die bediening te wees, en om beskikbaar te wees, ek kom nou daarby, is soos om in die taxi te wees. As die Here aan die stuur is dit soos om in 'n taxi te wees. 'n Taxi het sy eie stel van reëls en doen net wat hy wil. En dit is 'n onderste bo koninkryk waarin ons is. Die Here se reëls is nie die wêreld se reëls nie. Maar ek wil vir jou sê, en dit het ek al beleef, dit is 'n grappie en dit is die waarheid. So die ouers wat dalk bang is, die veiligste plek om te wees is binne in daai taxi. Daai mense sal mekaar beskerm. Vir my is 'n wit mens wat inklim, wat ek beleef, hulle sal my beskerm, hulle is met my. Dit is regtig, ek het 'n amazing ervaring gehad, een van die kere wat ek in 'n taxi geklim het, en dit is veilig. Dit voel nie altyd so nie. Almal om jou is nie noodwendig veilig nie. Die metafoor val uit mekaar, en julle moet dit regtig nou nie te ver neem nie, maar wat ek wil sê is, die veiligste plek om te wees, is in die wil van die Here, en dit is 'n joyride. Dis nie altyd gemaklik nie, dis nie altyd maklik nie, maar dis die veiligste en beste plek om te wees. Die laaste ding wat ek wil sê, Christel, ek dink jy het gesê, bediening, gaan nie daaroor om die regte antwoorde te hê nie. Ek wil sê, dit het vir my en Marius seker dubbel so lank gevat, soos wat dit julle nou gevat het. Ons is al in ons 40's, maar ek en Marius het onsself al gereeld in vreemde situasies gekry, waar ons vir mekaar kyk en sê, ons weet nie wat om te doen nie. En as ons in die kar klim en wegry, dan is ons antwoord aan mekaar, ons moet net beskikbaar wees.
En ek wil vandag vir jou sê, dit is, jy moet net beskikbaar wees. Jy hoef nie al die antwoorde te hê nie. Jy hoef nie al die hele Bybel uit jou kop uit te ken nie. Jy hoef nie al die inligting en al die inligting en al die goed te wees nie. Die belangrikste ding, dit is wat elkeen van hulle ook omtrent hier gestaan en gesê het, is, jy moet beskikbaar wees. En ek wil net hierdie diens vanoggend, soos wat ons nou nagmaal gaan, wil ek dit afsluit en vir jou vra, is jy beskikbaar vir die Here om jou te gebruik? Partykeer beteken dit jy moet in die taxi klim, in die lewe se taxi klim en toelaat dat die Heilige Gees daar stuurwiel oorneem. Om alle beheer oor te gee aan die Here dat hy stuur en sê waar ons gaan. Is jy beskikbaar? Ek wil vra dat ons vorentoe kom, as daar mense is wat langs jou sit, wat dalk nie self kan nie, ek wil vra dat julle redelik vinnig kom, ek gaan nie hierdie uittrek nie, maar ek wil hierdie diens afsluit, dat ons saam nagmaal gebruik. So dit is nie 'n uitgerekte storie, maar julle kan opstaan vorentoe kom, die nagmaal is hier so, ek wil dit nie uitdeel nie, maar want hierdie is ook 'n teken van, is jy bereid om op te staan en te gaan, in die krag en in die autoriteit van Jesus. So dit is 'n opstaan is 'n aksie wat mense moet doen, net soos mense in die lewe ook 'n aksie moet doen. So ek wil vra dat julle vorentoe kom. Julle moet ophou vir my kyk en gou kom. Hou dit by jou. Ons gaan dit saam gebruik. So moet dit nog nie gebruik nie. Vat dit, hou dit by jou. As daar iemand is wat jy sien wat dit nie kan doen nie, of moeilik loop, help hulle asseblief, vat vir hulle ook. Dankie. Die ander woord wat vir my uitgestaan het, wat amper elkeen van hulle hiervoor genoem het, is dankbaarheid. En dankbaarheid in die middel van dankbaarheid is gewortel in genade. En die genade wat ons het, kom vanuit die werk van Jesus Christus. Sonder sy dood en sy opstanding, is daar nie ware genade nie. Sonder sy dood en sonder sy opstanding, kan ons nie lewe in ware dankbaarheid nie. Want dankbaarheid is gewortel in die genadewerk van Jesus Christus. Sonder die dood en sonder die opstanding van Jesus Christus kan ons nie gaan nie. Ek wil net hierdie lees, ons almal ken dit, maar ek wil dit lees in 1 Korintiërs 11. Die Here Jesus het die nag waarin hy verraai is, brood geneem en nadat hy die seëngebed uitgespreek het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam ter wille van julle. Doen dit om my in herinnering te bring. So ook het hy die beker na die ete met hierdie woorde. Hierdie beker is die nuwe verbond deur my bloed. Doen dit so dikwels as wat julle daaruit drink, om my in herinnering te bring. Want so dikwels as wat julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. En Here, ons wil vandag hierdie as gemeente saam gebruik, hierdie tekens om u in herinnering te bring vir dit wat u gedoen het. Here, ook verder, nie net dit wat u gedoen het, Here, maar dat u vandag nog lewend is met ons, sodat ons kan uitgaan, sodat ons kan lewe en lewe in oorvloed. Here, dankie dat ons kan uitgaan in u autoriteit. Here, dat ons nie uit ons eie krag of ons eie gaan, Here, maar wanneer ons gaan, ons dit doen in u autoriteit. So Here, dankie vir die brood wat gebreek is, u liggaam, soos ons hierdie breek, Here, is 'n teken en 'n simbool van u liggaam wat vir ons gebreek is. Here, dankie dat u liggaam gebreek is vir ons, en dat ons hierdie vandag kan doen om u in herinnering te bring vir dit wat u gedoen het. Amen. En Here, dankie vir u bloed wat gevloei het, vir absolute vergifnis van sonde. Here, dankie dat ons so wit soos hierdie tafeldoek nog witter gewas word, Here. Here, dankie dat ons kan staan, Here, onder u bloed wat gevloei het vir ons. Amen. Nou, Here, dankie dat ons as gemeente kan staan, Here, en net kan getuig van u goedheid. Here, dankie vir elke persoon in hierdie gemeente wat deel is van u liggaam, Here, op hierdie aarde. Here, ek kom bid na vanoggend, soos wat ek in die begin ook gesê het, Here, dat u opnuut 'n vlam in ons hart sal aansteek, Here, dat die dankbaarheid in ons harte ons sal dryf om ook te gaan in u krag, Here. Here, dat die dankbaarheid in ons harte ons sal dryf om beskikbaar te wees, Here, vir u werke in ons, Here, en dan deur ons.
Here, ons wil hierdie diens afsluit en aan U al die eer gee, aan U al die lof gee, want dit kom net vir U toe. Aan U kom toe al die lof, al die eer en al die heerlikheid, tot in ewigheid. En Here, kom bid soos dat ons hier uitstap vandag, Here, dat ons sal uitstap, Vader, as verteenwoordigers van U. En Here, dat ons dit sal doen in U krag, nie uit ons eie krag nie. Dankie Heilige Gees vir U teenwoordigheid saam met ons. Dankie vir U genade en vir U liefde. In Jesus naam. Amen. Amen. Mag julle gaan in vrede.